aanleidingspoort. Hallo, kom ses. Jy moet klink as ek dit. Sy is eintlik die avontuur een, ek is die linkerbreine. OK, 3, 2, 1. Ach nee. Nee, jy is nie meer om te leer op te. Maar hy was mooi, hè. Ach nee, het ons om gebreek. Is die klok gebreek? Jandra, jy het te hard gebreek. Ek moet om hier. Ek is jammer, ek het julle klok nou. Gebreek. Gedysfunksioneer.